Probleme word altyd groter as jy dit ignoreer. En dit gebeur altyd net voordat jy op 'n trip gaan. Maar vandag wys ons vir julle eenvoudige wenke wat jou baie geld gaan laat spaar. Kom ons begin by die battery. Meeste karavane vandag het 'n driefase herlaaier in. Wat beteken wanneer jy jou karavaan vir 'n lang tydperk instoor, kan jy hom ingeprop hou wat na jou battery gaan kyk. So wanneer jy jou karavaan wil gebruik, hoef jy nie te worry oor 'n pap battery of 'n battery wat seer gekry het nie. Dan beweeg ons oor na die corner jacks. So as jou karavaan vir 'n lang tydperk gaan staan, maak seker jy sit hierdie outjies in sodat al die gewig nie op julle wiele sit nie. So as jy jou karavaan vir 'n lang tydperk gaan stoor, maak seker jy sit 'n seil oor hom of parkeer hom onder 'n afdak sodat hy nie enige sonskade kry nie. So vinnige wenk op jou yskas. Wanneer jy weet jy gaan vir 'n lang periode staan, haal hom liewer se uit, dan weet jy die lewensduur van die yskas gaan lekker lank wees. Nou met jou yskas, draai jy jou dekseltjie so om en dan laat sak jy hom saggies. Dit maak 'n klein gapingkie vir vars lug om in te kom, so niks gaan muf nie. Dan moet ons nie vergeet van die lisensieskyf nie. So hierdie ouetjie is altyd die lastige enetjie, maar maak seker hy's altyd op datum voordat jy op 'n groot trip gaan. Anderste gaan die polisie jou 'n bietjie moeilikheid gee. Baie dankie dat julle na die video gekyk het. Maak seker jy like die video en stuur dit vir al julle vriende wat hulle karavane gaan stoor vir 'n geruime tydjie en volg ons blad vir meer tips en tricks.